Beskou die vergelyking hieronder vir 'n hipotetiese reaksie. Indien die ewewigskonstante gelyk is aan 1 × 10 tot die mag minus 4, dan is die korrekte antwoord is C. Die vergelyking vir die ewewigskonstante gaan gelyk wees aan die konsentrasie van C maal met die konsentrasie van D gedeel deur die konsentrasie van A. Ons werk nie met B nie, want B is 'n vaste stof en dit is gelyk aan 1 maal 10 tot die mag minus 4. Met ander woorde, die konsentrasie van C maal met die konsentrasie van D is gelyk aan 1 maal 10 tot die mag minus 4 maal met die konsentrasie van A. So jy kan duidelik sien dat hierdie produk is maar 'n fraksie van die konsentrasie van A. So die konsentrasie van C maal met die konsentrasie van D gaan aansienlik kleiner wees as die konsentrasie van A. En dit stem ooreen met opsie C.